anomaly, and I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you, and I'd say I do for the rest of my life. With all that I have, I do, and I will. When the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, every breath you take, I choose you. This is more than just a wedding. This is etched into eternity. With our union, we will move mountains. We will live on our knees, 'cause he'd choose us in 100 lifetimes. He'd choose us in 100 worlds. He'd find us, and we'd say we do for the rest of our lives. With all that we have, we do, and we will. When the sky turns black, every day and every moment, every breath we take, we choose you. And I'll say I do for the rest of my life. With all that I have, I do, and I will. When the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, and every breath you take, I choose you. Love.
love is lost and love is found. It gets you high, then pulls you down. It brings you to your knees, then comes and sweeps you off your feet. Love is blind but helps you see. It makes you cry, makes you believe. It spins you round and round, then puts you back on stable. Als jullie die dag vastzet, het ek en mama geweet,
hier kom hy ran. Julle was baie dieselfde, jy het hom graag geterg, maar hy was so lief vir jou, geen van jou geite was vir hom te erg. Jy het altyd met 'n fyn oog opgehou wat hy doen. Die dag toe hy sy kop neerlê, het jy ingespring en gehelp, selfs al was die swembad groen. So in groep 10, stap daar een nieuwe langhou in die IGO klas. En Renette, die ou, sal by my pas. Renette het flikkers gegooi en eer September was sy amptelik sy mooi. Op die rugbyveld en op die veld het hulle graag ons alweer wil gepronk. Julle was toe al dol verlief, gelukkig en toch so jong. Julle verhouding is al deur diep waters en saam met julle al wolkebranders gekom. Hier is ons vernaamd op julle troudag. Julle het definitief sterker van die ander kant uitgekom. So hoekom is die net 'n roosboom? Jou dorings kan soms skerp seep, maar van die mooiste en duurste blomme in die wêreld is jy. Renette praat regtig, kommunikeer kragtig en kan soms stry. As ek verkeerd was, sal sy dit moeilik herken, want sy moet altyd die laaste woord kry. Renette, jy is 'n selfstarter, 'n go-getter. Jy is hardwerkend en wees tot nou fiks. Jy draai die doekies om nie en 5 ure in die mol is vir jou niks. Jy was Amazandra se swart muur. Die meeste noem jou lekker jolie. Jy het baie mensheid en jy vat nie jolie. Jy is goed met besluitneming, keuse maak en probleemoplossing. Met jou lekker harde lag maak jy enigeen se dag. Saam met ons al groot mylpaale behaal. Mondigwording, nuwe wiele, nuwe werke kry, saamtrou is beplan en geboorte van ons kinders, Daniel en Janai. Jy is my sussie en ek sal ons verhouding vir niks in die wêreld verruil. Jy is die beste maatjie, ons kan saam lag, ons kan saam huil. Mama, julle het 'n merkwaardige vrou grootgemaak. Renette het die vermoë om oor die res van ons uit te styg, weens ons sterk drywkrag en ons kompetisie wees. Hoe sê 'n mens in woorde wat 'n ongelooflike mens jy is? Jy is goud werd, 1 miljoen, ja nee beslis. Jy lyk vanaand beeldskoon, jy is enige man se droom. Maar Hendrik is die gelukkige uit al die manne. Ek is seker vanaand dat hy 'n broek vol planne. Hendrik, loyaliteit vir haar is sinoniem aan liefde. Jy moet altyd onvoorwaardelik aan haar kant wees. Jy wil die ridder op die witperd wees, maar die net is die brawe prinses wat saam met jou die drake gaan verslaan. So pas haar op en jy vir hom. En nou die net, vandag is ons hier, familie en vriende om hulle te vier. Bly beste vriende en altyd lief vir mekaar. Lig asseblief julle grasse op, net in die ry, ons huwelik is hier. En
Rek jy dit prachtig, Hendrik, nog so 2 dokkeras hier vir moeilijk. Ons wens is dat jy nog gelooflik op paakjes sal loop en dat die Here jy sal seën. Ek hoop die liefde wat jy vandag deel net sterker en sterker sal word, soos dat jy lekker verouder. En dan Rens, wat jou dag extra speciaal is gedaan, want ter morgen begin jy aan te werk. Dus jy, Thomas Thuis, dat meneer mevrouw jy bent. Was ons daar, Bikkie
die lekker twee hier het gekom. Zes hier was die zon op ons. En langs die leren bottel super zei, het jij een nummer in die zand geskryf. Is flippin sexy, is flikken mooi, is bloody olive. Lees steeds bij mij.